Die hele dag op jou foon, hè? Die hele dag. Jy lê hier, jy lê daar. Wanneer gaan jou boetie jou kom haal? Ek weet nie. Hy het my niks gesê nie. Het jy niks gesê nie? Nee, ons kan nie so aangaan nie, regtig. Like, jy help nie in die huis nie. Jy kan mos vir jou iets gaan soek daar buitekant om te doen. Jy het verlede jaar matrikuleer. Is dit so hard om te doen? Hy het nie gesê wat om moet doen nie. Jy moet weet wat jy doen, moet ek tog dit ook vir jou uitspel en vir jou dink. Het jy nie drome nie? Het jy nie doelwitte wat jy wil bereik in die lewe nie? Moenie vir my so vriendjies en my ma nie. Ek is jou ma nie. Wow, attitude. Attitude. Maar jy lê op my bank en eet my kos. Jy het my broer gesê jy gaan my oppas, maar nou laat jy uit. Jy moet kom kuier het vir 2 weke. Hoe lank? Wow, ek kan nie. Jy moet huis toe gaan. Brady moet huis toe gaan. Mami, hoekom raas jy so? Wat gaan aan? Moet jy nie van daar af kom en vir my nog verder die moer in kom maak nie, asseblief. Oh, wow. Hey, hi sis. Sebastian, dankie tog. Ek is Die bly. woord is goed. Hey jong man, is jy nog reg? So right nou nie. Waar is die man? Ja. Ek jou kom haal. Van sy sak is gereed. Nee sis. Jy weet my werk ek tel. Nee. Jy gaan nee, volgende nee. week Bloemfontein toe. Kyk net ek is net 2 weke. Jy is nie ernstig nie. Nog 2 weke van deel met iemand wat net rond lê en niks doen nie. Ek verstaan nie. Ek het hom nooit gekla nie. Hy het gematrikuleer by my. Het jy ooit gehoor ek bel jou of ek kla of ek vra iets by jou? Ek vra net, kyk jy na hom. Ek wil net die college applications klaar uitsort, maar ek moet nie klaar Bloemfontein toe gaan as ek terugkom as dinge sorted. Ek kan dit nie meer vat nie. Hy het my nou so pas attitude gegee. Net omdat ek gepraat het oor hoe hy niks doen nie. En hy weet nie eens wat wil hy bereik in die lewe nie. Maar sis, Nee, dit kan nie so werk nie. praat jy met hom? Gesels julle. Ek is, Jy moet vat hom en sit met hom en praat met hom. Hier is sy suster. Jy kan mos nie net sommer so op sy kop is en vir hom skel en ek probeer my beste om 'n voorbeeld te wees vir hom, maar dit help nie. weet jy wat? Weet jy wat sy probleem te doen? Nee. Dit lyk vir my van jy nou al die goed gebruik het, as jy nou daai mens. Luister hier, jy vertel nie vir my oor wat ek bereik het nie, oor wat ek het nie. Van alles wat jy sien, het ek op my eie bereik. Dit was nie 'n handout nie. Ek het hard gewerk en niemand het my gehelp nie. Wow. Wow. Nie wow nie. Dis die waarheid. Dis meer waar wat hulle sê. Geld vir ander mense. Ek het nie geweet sy is so selfsugtig hier. Ek is nie selfsugtig nie. Dis reality. Sis, hoor jy hoe klein jy? Voor jou kind is hierdie manier hoe jy jou kind grootmaak. Daar is niks fout met hoe ek my kind groot maak. Wow, nog nooit nie. Daar is niks fout nie. Sy gaan groot word en 'n independent vroumens wees soos haar ma. OK. Jou broer gaan opeindig net soos jy. Van die piep hom so op. Hy gaan nie weet wat om te doen met sy lewe, net soos jy. Sis, jy klink soos 'n horrible mens. Ek is nie horrible mens, dit is feit. Het ons ma so groot gemaak. En sy sê so mooi, sy het dit gemaak sonder niemand en niks nie. Ja, was die waarheid. Wat was dit deur my nie? So jy die college gemaak het nie. Moenie nou daar gaan nie. Hæ? Asseblief. Ek het lemoen en aardappels geverkoop vir jong. Dit is nog En steeds. luister my. As ek sou kon teruggaan, ek sou dit nog steeds gedoen het, want jy is my klein sis. En ek is lief vir jou. Ek kan nie goeie tree op met so klein boetie nie. Hy het ons nou nodig meer as ooit. Sê nie, ek wil ook iets maak van my lewe nie, maar ek kon nie. Hy is 'n man. Hy is 'n man. Maar hy is nog 'n kind. Hy is nie meer 'n kind nie, hy het klaar gemaak op Oh. skool. Hy moet gaan werk. Vat gou vir haar, dan gaan jy nog op kamer toe asseblief. Wat nou weer? Jy weet hoe baie het ek vir jou opgeoffer. Ag, alweer daai ou storie. Aan mekaar. En jy is tog nie soveel ouer as ek, jy is net 3 jaar ouer as ek. Sis, hoekom vat jy die ding so ligter op? Hæ? Ek het die skool gelos sodat jy kan die skool klaarmaak. Ek het mos gesê dankie. Hoeveel keer moet ek nog dankie sê? En die is jou dankie sê. As die jou dankie sê, hoe jy ons broer treat. Jy moet eerlik gesorg het na hom, maar ek het gesorg na jou. Ek het niks gemaak van my lewe nie en jy sê dit nog. Hoe verwag jy moet ek iets maak van my lewe as ek eers matriek het nie? Jy's 'n man, jy sal jou plek in die wêreld kry. En dis hoekom ek sê, ek probeer maar ek wil maar net hê hy moet ook sy voete vind en iets maak van homself. Nou help hom. Nou help hom dat hy sy voete vind. Hoekom moet ek hom help? Ek het jou gehelp. Ek het jou gehelp. Wie word ek deurgemaak sodat jy kan bedank as wat jy is? Het jy ooit gehoor ek bring dit op? Moenie sê jy het dit gedoen nie. Ek het gestudeer. Ek het vir my werk gesoek. So ek waardeer die opoffering wat jy gemaak het, maar Hou net op! Hou net op met jou selfsugtigheid. Jy gaan maak dat ek van my kop afruk. Moenie dat ek spyt is vir die hele goed wat ek gedoen het vir jou nie. Luister. As my broer loop, dan loop my kind saam. Ek het beloof ek gaan dit nie opbring nie. Maar jy laat my nie toe nie. Ek kan nie my kind vat nie. Luister. Ek het jou beloof, hy dag toe sê, ek gaan my kind vir jou gee. Ek het geweet jy gaan 'n goeie ma wees, maar jy is nie 'n goeie suster vir ons broer nie. Hoe verwag jy moet ek my kind by jou los? Maar sy is my alles. Ek lewe, alles wat ek doen is vir haar. Sus. Jy is nie weer dieselfde mens nie. Jy het verander. Ek kan nie glo jy is die suster wat ek groot gemaak het nie. Maak jy regtig dat materiële dinge jou verander? Dis hoe ons familie is nie. Dis hoe ons maag is dit nie. Ek kan nie my kind van my afvat nie. Ek is jammer, maar gaan afvat. En ek dink vandag is weet dat ek 'n pa is. Jy weet, jy kan nie kinders kry nie. En toe hy kind se maar hy kind by my kom los. Eerste ding wat ek gedink het, was aan jou. Ek het myself gesê ek wil nooit hê my suster moet suffer nie. En dis gaan dieselfde vir my broertjie. Al wat ek wil hê, is treat hom dieselfde soos ek vir jou getreat. Maak hom groot, gee hom 'n lewe. Maar ek kan nie weer nie. Ek kan nie eens kyk na myself nie. Hoe durf jy? Hoeveel leuns moet ons nog gehad in die familie? Roep haar nooit, asseblief. Ja, jy kan nie. Wat van my? Roep haar nou, of we gaan haar self gaan roep. Moenie, dit sal haar baie seer maak. Een vir my. Asseblief. Kyk na ons broer. Kyk my. Kyk na ons broer. Maak seker hy maak 'n lewe vir homself. Ek kan dit nie doen nie. Het gaan swaar by my. Ek het nou nie 'n werk, ek skarrel. Dis al wat ek wil vra. En dan sê ek bye. Brady? Ek wil gou met jou praat. Wat het ek nou weer gemaak? Niks nie, moenie vir peertjies bring nie. Ek wil vir jou iets sê. Van vandag af kan jy bly in my huis. Jy kan hier bly en ek het besluit dat ek sal betaal vir enigiets wat jy wil doen. Ja, ek weet. Ek sal betaal vir enigiets wat jy wil doen en ek is jammer dat ek so hard moes opgetree het. Regtig? Ja, regtig. Jy is my broer. Ek is lief vir jou. Ek wil maar net hê jy moet jou eie ding gekyk het, maar ek sal jou help. Waardeer dit baie, suster. My kind, Ja, mami. kom hier. Ek is baie lief.